Hallo daar. Kom ons gesels oor strategie. Bemarkingsbeplanning help toerismebesighede groei deur duidelike doelwitte te stel, die regte gehore te teiken en hulpbronne wyslik te gebruik. Rig bemarking in lyn met besigheidsdoelwitte deur te verseker dat bemarkingspogings die algehele maatskappydoelwitte ondersteun. Byvoorbeeld die bekendstelling van 'n veldtog om handelsmerkbewustheid in 'n nuwe marksegment te verhoog. Identifiseer teikengehore en help om die winsgewenste kliëntsegmente te verstaan en te bereik, soos om boodskappe aan te pas om omgewingsbewuste reisigers aan te spreek. Optimaliseer hulpbrontoewising deur doeltreffende gebruik van bemarkingsbegrotings en hulpbronne te fasiliteer, geïllustreer deur digitale kanale bo-gedrukte media te prioritiseer as gevolg van hoër opbrengs op belegging, ROI. Versterk mededingende voordeel deur besighede toe te laat om hulself in die mark te onderskei. Byvoorbeeld deur unieke reiservarings aan te bied wat nie by mededingers beskikbaar is nie. Dit bied 'n raamwerk vir die meting van sukses deur statistieke vas te stel om die doeltreffendheid van bemarkingsaktiwiteite te evalueer, soos die dophou van omskakelingskoerse vanaf aanlyn advertensies. Dis die groter prentjie. Met slim beplanning bly maatskappye gefokus, staan uit en groei volhoubaar in 'n mededingende mark.